Ons laatste week het ons gekyk na die tweede gedeelte van leens en ons het gekyk na kerk. Hoe baie kerk in 'n leen is. En het toe ek vir julle gesê, hierdie gemeente is miskien nou nie die beste nie, is nie die beste plek nie, is nie die beste al hier van goed nie, maar hier sal ons probeer altyd die waarheid vertel. En ek het vir julle laatste keer gesê van self my vriende foto's gepost het oor kerk en dat jy selfs is foofie slide die dak uit kry na doopbad toe in die kerk wat ek die foto gesien het. Is die tye waar ons leef, waar mense al die plekke en predikers gaan kry wat hulle wil hoor, wat hulle sê, wat hulle van like. Maar sodra 'n mens goed sê waarvan hulle nie like nie, dan waai hulle. En vandag gaan ons iets kyk, wat ons gaan oor praat, wat jy nie dalk nie van gaan hou nie, maar jy moet ook hoor. Okay, so ek moet asblief nie waai. En ons gaan praat oor om getransformeer te word van verkeerde gebed. Getransformeer te word van verkeerde gebed. En ons gaan lees Matteus 6 vers 7 tot 13. En dis Jesus wat hier praat en as praat hy hierso oor gebed. Matteus 6 vers 7 tot 13. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed woorde gebruik nie. Want hulle dink dat hulle op grond van hulle baie woorde verhoor sal word. Moenie soos hulle wees nie, want julle Vader weet wat julle nodig het nog voordat julle hom vra. Daarom moet julle so bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skuld, omdat ons ook hulle vergeef het wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in versoeking nie, maar red ons van die bose. Want as julle die mense hulle oortreding Wie van julle bid nog? Wie van julle bid gereeld nog? Maar gebed is moeilik. Volgens die Joodse gebruik sou die disippels 3 keer 'n dag bid. En tog vra hulle vir Jesus: Heer, leer ons bid. In Lukas 11 vers 1. Hulle moes dalk baie soos ons onnigter word deur gebed, sodat hulle die ware gebed kan leer. Jesus se antwoord van gebed was dalk 'n tipe van 'n antiklimaks gewees. Hy leer hulle nie, hoor nou mooi, en dit is die probleem wat ons het. As jy wil, kan jy na die sommerskool toe gaan, bid dit net langsam. Hy leer hulle nie om op 'n manier te bid soos baie kerke is hoe hulle vandag bid. Is om 'n magic formule saam te stel om te bid. En daar was 'n ou wat ek gaan nie name noem nie, wat selfs 'n boek geskryf het oor hoe om te bid om jou gebedslewe uit te brei. En daai boek het gekom en daai boek het gegaan en mense het gebid en die mense het aanhou bid. En mense het gekom en mense het gegaan. Maar Jesus kom en nou hy leer hy iets oor gebed. En die gebed wat hy vir ons hierso voorhou is 'n gebed van om te om
te voorzien in alle dagse dingen. En ons allemaal bid, wie van jullie bid wanneer jullie iets nodig hebben? Wie van jullie bid wanneer jullie niet iets nodig hebben? Wie van jullie bid wanneer jullie niet moeilijk is? Wie van jullie bid wanneer jullie niet in moeilijkheid is? Okay. Maar nou sê hy, nou bid hy, nou sê hy, nou leer hy, hy sê, hierso leer hy om jezelf te voel vir fysische behoeftes, sekuriteit, connectie en liefde, en selfs self-actualisasie en self-transcendering bring hy in die gebed in. Maar toch bring hy iets anders in die gebed wat hy vir die disciples leer, en dit is, dat wanneer jy bid, dan bid jy nie omdat jy net moet bid nie, maar jy bid omdat jy afhankelijk is van God. Gebed is nie dat jy net aanhou vaar nie, maar dat jy erken om te sê dat jy nie op jou eie kan aan die gang kom, jy het God in jou lewe nodig. So, gebed moet so iets wees, dat die focus nie moet wees op jou nie, maar dat dit focus is op jou afhankelijkheid van God. Die probleem is, mense bid en doen baie keer om kerk toe te gaan en sulke goed, net wanneer hulle God wil gebruik vir hulle eie te doen. Ongelukkig lewe met ons in 'n era, en ek sien dit in die kerk ook, wanneer mense God nodig is, siek is of so, het hulle nou God nodig, en dan sien julle in die kerk, en pastoor, jy moet vir ons bid, en die gemeente moet ons bystaan, en dan sien julle net nie meer. Tot wanneer hulle weer een probleem het. God is nie jou genie nie, God is nie jou spaarwiel aan jou wiel nie. God is 'n heilige God, ons moet respekteer. En ek sien die mense gebruik kerk ook so, en wanneer hulle kerk nodig het en iets het, dan kom hulle gauw, maar wat ga jy doen as jy hierna voor die Here gaan staan? Ga jy dan sê, jou werk is belangriker as kerk? Iemand het eendag gesê, maar jy het die kerk nodig, ons leef ook in hierdie eeuw, ek het dit laatst weer gepraat, dat selfs mense wat rondom my leef en sê, maar jy het die kerk nodig, ja, jy het die kerk nodig. Iemand het eendag vir iemand anders te gevraag, sê, hoe kom jy die kerk toe gaan? As ek een kind van die Here is, is ek kind van die Here, sê die persoon, ja, wat her. Maar as jy eendag vlieg, en jy spring, dan het jy nie parachute nodig nie, maar parachute sal jou help. Jy sê, ons moet ons denkwyse rondom gebed en hier goed regkry. Maar baie keer bid ons, en Jesus leer ons te bid, nie om te bid dat die focus op onsself is, maar dat ons leer dat hoe ons bid, dit word ons. Wat ons bid, word ons. Daarom sê hy vir die disciples in die tekstvers wat ons lees, moet nie soos hulle word nie. Want hoe jy bid is jy. Nou gaan dink een bietjie, hoe bid jy? Wanneer bid jy? Baie keer bid ons uit een plastic vorm uit. En dit het een mens wat baie keer in die kerk gesien. Ek sien een mal haast daar buiten, maar wanneer die kerk kom en sê, o God, wanneer ons hier vandag by mekaar kom, is plastic. Dink jy net dat jy het hier God nie? Of baie keer dan, wanneer jy by die pastoor kom, dan bid mense piesies in die piesies bewe. Hulle bid, hy spoegspat, hulle bid dat die mense in die doodheid opstaan. Maar dit is nie hoe hulle leef nie. Jesus sê, hoe jy bid, wat jy bid, word jy. So as jy een valse gebed bid, is jy een valse mens.
Jammer om vir jou te sê. Maar nou kom Jesus en hy maak een baie sterk stelling. En recht die Bybel sien ons dit. Dat daar twee soorte van gebed is van waaruit jy bid. Jy bid vanuit twee persone. Nou Jesus kom en hy sê, daar is twee persone hoe jy bid. Die tollenaar en die fariseer. En jy kan dit gaan lees. In Lukas 18 vers 9 tot 14. Maar nou in Paulus hulle is die tyd op praat hy van hierdie twee mense wat bid. Die vleeslike mens en die geestelike mens. Vraag wat hy vandag vir jou wil vraag van een verkeerde gebedsmethode is. Bid jy uit die vleeslike mensheid of uit die geestelike mensheid? Jy sien die vleeslike mens bid uit die posisie hoe jy voel. Ons allemaal voel. Ons het net gesien, Jesus leer, en sê, voel. Maar hoe jy voel, bepaal van wat uit, van wat die mens uit jy voel. Want ons allemaal het behoeftes nodig, ons allemaal het tekortkominge. Maar vanuit wat die mens voel jy, want is die mens van voel uit die vlees uit, want een vleeslike mens wat voel is een selfsugtige mens. Die focus gaan alles oor rondom my. Jylle genees my dat ek goed kan voel. Dat ek, want ek is so wonderlik. Toe die duivel gesê het vir die Here, hy is so wonderlik, wat maak God toe met om my skop om my die hemel? Maar ongelukkig loop ons met een klomp selfsugtige mense wat soos duivels op die aarde leef uit selfsugheid, want alles moet gefokus word, en dit is waar die kerk homself ook vind in vandagse tyd, is die self gefokuse self behepte mense, daar is soveel goed wat gebeur in die kerk om die self behepte mense tevrede te stel, dat mense nie meer na die ware kerk nie wil gaan hoekom, want ga kyk maar, geneesdienste, dit gaan nie oor God nie, maar gaan oor die vlees, dat ek genees moet word, so dat ek goed kan voel, so dat ek kan alright wees. Ja. Maar gaan nie die geneesing, kom ek pa, ek gaan nou eers by vlees, ek gaan nou weer wees. Of, wanneer ek bid vir behoefte, Here, ek wil so graag een verhaal hê, want het gaan oor my, nie oor iets anders nie, dit gaan oor my image. Dat het gaan oor dat my mens wees, as mens geboos moet word. Here, gee vir my finansies, Here, dat het nie gaan omdat ek het nodig het, en omdat ek sorg het, omdat ek gee vir die kerk, en ek gee vir die ander mense, en soos wat ek in die Bybel beloof nie. Nee, jy geef van my geld, dan ek my selfversigtige behoeftes kan bevredig. Dink jy God antwoord sulke gebede? Nou vraag mense, hoekom antwoord God my nie? Of ek bid met jy, Here, so dat die focus op my is. Het jy gesien, ek het gebid en God het genees, want ek het gebid. En nog eens, een sad ding is, mense verwar gebed met posiesie, mense kom na pastoor toe, dit is gurus wat vir een bid, vir, dat daar iets gebeur, een pastoor is nie dit wat vir jou gezond gaan bid nie, een pastoor is nie al een wat toegang tot God het nie, jy is een kind van God, maar daar hartloop ons na al hierdie mense, en ongelukkig leef ons nou in hierdie era van kerk, dat mense hartloop na apostels en profete en al hierdie goed doen, en hierdie mense geef vir hulle valse inligting, en hulle grootte. Maar die vlees moet gevoed word. Hartloop ek, nie jong, moet nie vir my hier vertel nie. Moet nie vir my vertel dat God betek jy sê nie vir die leesing nie. Het jy al geweet,
En ek het in die hospitaal daar gestaan en waar God vir my gesê het, moenie bid nie, want daar is nie geneesing vir daai persoon nie. Nie omdat God nie wil genees nie, maar daar is baie keer faktore. Maar dan hardloop ons aan profete toe en sê, o nee, die Here sê hy sal genees. Terwyl God sê nee, want miskien moet daai persoon eers dalk regmaak met iemand anders, dit is dalk een siekte, dit is dalk iets wat jy saam met jou daardeur onvergewens gesit het, tyd jy moet al die goed eers verwyder word, voordat daar ware geneesing in jou leven kan praat word, tyd jy is dalk, moet daar, is jou, mense paar paardje van, ek bind jy in een plafond vast, dat betek jy is die plafond, nie God nie, dit is nooit God nie, dit is jy, wat eers van die plafond moet ontslaan, want die plafond kan sonde wees, die plafond kan ongehoorsaamheid wees, die plafond kan wat ook al wees, wat baie keer in God, het is in jou en God staan, wat jy van ontslaan moet doen, nie die pastoor of die profeet of die apostel. So hy kan bid, want hy blauw is in sy kop. En ek het dit ook al gesien. Maar dat fabrikseer hulle een valse gevoel by die mense wat dink hulle is alraai. En hulle is nie alraai. Ja, dit is waar ons leef. Maar nou, wanneer ek bid jy gees, is heel iets anders dit wat God vir ons. Wanneer ek dan bid vir geneesing, Heer, genees my as het u wil, so dat u naam vereer kan word. Heer, geef vir my finansie, so dat u naam geheilig kan word. Hoor jy die verskil? Hoe bid ek die gees? Is om vanuit Godse koninkryk uit te bid. Is in die posisie van waar ek myself bevind. Is waar ek myself gaan laat staan van hoe ek bid. Dat die fokus nie meer op my nie. Maar as die fokus is dan op Christus wat in my woon. En as die fokus op Christus is wat in my woon, bring dit die fokus uit om te sê, Here, help my so dat God so koninkryk uitgebrei word. Heere, gee vir my so dat God so koninkryk bevoordeel kan word. Heere, wys vir my so dat God verheerlik kan word. Daarom sê die Bybel, hy wat God verhoog. Hoor mooi, hoe verhoog ons God? Heer gebed, Deus, hoor sy lewe. Om te aanbid, is dit net wanneer ek een paar liedjies hier so kom sing in die kerk. Aanbidding is die hele leefwyse. So wanneer ek aanbid, en wanneer ek bid, en ek tel God op, sê die Bybel, dan trek hy ons nader na hom toe. So wanneer ek dan deur die Gees bid, en dit is baie moeilik, dis kom ek gesê, dit is moeilik, aan die begin. Want ons bid meeste van die tyd uit die vlees uit. Want wanneer ek dan bid is, wanneer ek myself een kant toe sit. Dis wat Jesus gedoen het, en ek sê maar nie gebid. Heere, nie my wil nie. Maar nie my wil. Maar my self begeerd is, want al is ek hoe die moeilijkheid dat ek nie kos in die in my kaste het nie, te sê, Heere, ek verlos myself van myself om te bid, om te sê, Heere, as dit u wil is, voorsien van my daaglikse brood, onse Vader, so dat God vir jou kan word. So die focus bid van gees gebed, is altyd van myself af na God toe, en nie van vandaar of God na myself toe. Dis wat die fees gebed doen. Dis sê, Heere, gee, dis soos 'n kind. Heere, jy moet doen, Heere, dit, Heere, dat, alles na my. Maar wanneer ek een gees gebed doen, dis sê, ek bid van uit, so dat my gebed sal saai, wat ek dan bid,
dat het zou ontkiem en dit in die wereld ook geoes kan word. Want ook dan wanneer God met ons bezig is, het hy altijd iemand in iets anders in gedagte. So wanneer ek dan bid, bid ek, so dat Godse koninkryk uitgebreid kan word en bevoordeel kan word. Dis geestelijke. En as jy so kan bid, is een bewys van geestelijke volwassenheid. Dan kan jy beginne in die geest spreek. En dis wanneer jy dan kan sê vir een berg in die geloof om dis bid en te sê, hef jou op en berg in die sê. Want uit die vlees het sal jy dom dinge doen. Maar in die geest doen jy dit wat God van jou verwag. Hoor julle? So ek wil jou vandag uitnooi om te gaan besin en te sê, Here, van wat uit watter mens uitbid ek. Ek wil afsluit met C.S. Lewis en die volgende geleer uit sy gebedslewe. The prayer preceding all prayers is, may it be the real I who speaks. So hy sê, die ware gebed is om te sê, mag die ware ek wees wat bid. En ek wil jou uitnooi om te sê, mag jy die ware een wees wat bid. Ja, baie dankie. Dat gebed wat u vir ons leer is nie net een stortvloed van woorde nie. Maar dat het in hierdie verhouding is waar ons kan sê, Heer, ek bid nie uit myself sig vanuit die vlees uit nie, maar uit die gees uit. Dit wat ek nodig het en dit wat ek vra, een vraag sal wees wat God verheerlik en verhoog in my lewe. Wil ek vandag vir elkeen bid, dat jy ons sal leer om in hierdie verhouding te bid. En ek dank jy daarvoor in Jesus' naam.